Lekker vermaak. Dis 'n Saterdagmiddag, dis naweek en dit beteken net een ding, dis tyd vir 'n uur saam met jou gunsteling celebs. Hallo, my naam is Janina en is nog 'n week van lekker vermaak. My gas hierdie week is een die enigste Jacqueline. Baie baie welkom. Hallo, Anina. Welkom by ons. Baie dankie. Dis die eerste vraag wat ek altyd vra. Waar het alles vir jou begin? Waar ons almal s'n begin. 'n Droom wat jy in jou hart mee gebore word en dan maar van kleintyd af gesing voor die speelkas met 'n borsel in die hand en ook gedroom van jou eie liedjies eendag op die radio te hoor. Ja, maar dit het eers later in my lewe gebeur. Ek moes maar eers groot word, trou en my kinders kry en toe het ek besef, maar ek het nog nie my droom het nog nie waar geword nie, jy weet. Ek moet nou 'n bietjie aan hom begin werk. En toe het ek iemand gaan sien vir een liedjie. Ek wou net een liedjie gehad het. En toe het 1 2 geword, toe het 3 en naderhand het ek 'n hele album vol awesome songs wat ek nie net vir my familie kan hou nie. So Ah, maar hulle is natuurlik jou grootste ondersteuners. Dis my gesin. Ja. Van waar af kom jy? Ek is van Middelburg. Ek is gebore in Witbank, maar ons het meeste van die tyd in Middelburg gebly. 'n Mpumalanga meisie. Ja. 'n Mpumalanga meisie. Hoor hierso, nou sê vir my, as iemand nou nog nooit jou musiek gehoor het nie, hoe sal jy dit vir hulle beskryf? As iets heeltemal anders wat hulle aangewoond is in die Afrikaanse musiekbedryf, maar ek dink hulle gaan dit nog baie hoor. Dis soos Afrikaans vocal trance effens en is dit dansmusiek ook, maar dan is daar ook jou ernstige, rustiger songs wat net weet met jou hart praat ook en dan is daar liefdesliedjies ook op. So ja, vocal trance, lekker dansmusiek, maar pop. Pop. Sê vir my, skryf jy ook? Ja, ek het eers nie, maar so mettertyd het die tyd nou verbygaan in die album vorder, toe het ek ook begin bietjie die pen op die papier neersit en toe het ek tekens geskryf en ek het ook die tweede vers van een van die ander songs op die album geskryf. Maar verder het meestal Waldo Greef vir my geskryf en Ferdinand Skiet. Is dit vir jou vreemd om ander mense se lirieke te sing en dit joune te maak? Weet jy, nee, hierdie is die awesomeness van my album. Elke liewe liedjie wat hulle vir my gestuur het, dan kon ek nou kies, okay, ek hou daarvan, okay, nie, maar ek kon met elke liewe een relate. Dit was asof ek dit self geskryf het. Dis Net spesiaal, jammer, dis spesiaal. Dit is regtig, dis min dat jy so iets Maar het jy dan 'n spesiale verhouding met die mense wat vir jou musiek skryf? Tog eintlik nie, maar ek glo die Here het 'n plan met ons lewe en daai album was 'n deel van dit om my verlede en alles mee af te sluit. Ek dink dis iets soos dit. Ek dink net God het 'n plan met mense lewe en dis hoekom dit so uitgewerk het. Wonderlik. Jacqueline, wel, dit is al April maand, so die jaar vlieg verskriklik vinnig verby. Ongelooflik. Wat gebeur nog vir 2015 vir jou? Ek het nog nie vaste planne nie. Ek kyk maar nog waar alles heen gaan. Ek het 'n paar optredes, maar ek adverteer nie regtig om op te tree nie, veral nie in pubs nie, want ek het kinders wat nog op skool is. Ek wil graag, ek glo en my man glo ook so, as ek my goed op die radiostasies kan kry, as hulle op die TV kan hoor en dan behoort ek ook blootstelling daardeur te kry. Wat ek wel beplan het, is dalk om skole te teiken, om dalk weer die hoof te kontak en te sê, weet, kan ek nie 'n bekendstelling doen nie, want my musiek, dink ek, is meer vir ons hoërskool mense, maar ook vir ouer mense wat jonk is van gees. Jonk Want ek van meen, gees. Jy is een van hulle. Ek is een van Nie hulle. dat jy 'n dag ouer lyk as 21 nie. Hulle sê gewoonlik 12. As hulle die make-up artist en photoshoots, dan sê hulle, "O, jy lyk 12." Ons sê, "Okay, maar ek wou nou nie 12 lyk nie, maar okay." Ja, ons wou nie so jonk gegaan het nie. Liewe ouers. Julle is te goed. Sê vir my, wie in die musiekbedryf kyk jy na op? Ja, ek het nou eintlik my ouderdom weggegee, maar soos toe ek jonger was, Maynie Groewe en Laurika Rauch even, regtig het ek nou opgekyk. Want hulle het sulke diep lirieke en geskryf en hoe hulle sing. Dan was daar die oorseese bands, Roxette, Madonna. Nie dat ek so sy wil dress nie, maar ek het even toe ek klein was vir Roxette 'n brief geskryf. Is Per Gessle en Marie Fredriksson, wat ek nog iewers in 'n boek het. So, maar ek dink nie dit was die soseer sing nie. Dit gaan meer oor performing en jou eie stempel afdruk op jou musiek. Ek dink dit gaan oor daai. Ek het gedroom van my eie musiek originals daar te hê. Dit is nie vir my lekker om cover songs te sing nie. Alhoewel ek weet dit is 'n vereiste, want ons Afrika, hoe anders te gaan Dis ek reg. op 'n verhoog klim en vir mense vermaak. Hulle wil eers bietjie Hoor of jy kan sing seker saam met iemand anders se songs en dan kan jy jou eie goed bekendstel. Maar vir iemand wat op 'n latere stadium in jou lewe, nadat jy getroud, nadat jy kids gehad het, besef het, weet jy, maar dit brand nog in my om musiek te maak. Like, ek seker daarvan daar's ma's daar buite wat dit ook wil doen. Wat is jou boodskap aan hulle? O, liewe ouers. Eerstens moet jy met daai droom gebore wees, want dit is hoekom hy nooit dood gegaan het nie. Maar enige droom wat jy het, jy moet net gaan vir dit. Moenie nee sê vir niks nie. Ek meen, gaan vat daai kans. Ek het die een liedjie gaan opneem, want dit was my droom. En naderhand het dit nou maar net 'n realiteit geword en ek het 'n album. Ek weet nie, go for your dreams. Wat 'n wyse vrou, en sy kuier hierdie week saam met my. Dis Jacqueline. Lekker vermaak. Welkom terug by Lekker Vermaak. Jacqueline is my gas hierdie week. Sê vir my, kan jy kook? Ja. Want jy's 'n ma, jy moet kook. Ek kan, maar ek wil nooit nie. Ons lewe uit restaurante. Ek moet dit nie eers sê Kan nie. jou man kook? Nee, hy kan nie eers 'n eier maak nie. En Jacqueline het hom nooit geleer nie, want sy wil nie kos maak nie. So dan kan niemand kos maak nie. Daai is 'n baie slim plan. Daai is 'n great plan. Sê vir my, behalwe dat jy nie kan kos maak nie, wat is jou ander geheime talent wat jy het? Ek sê dit, jy het 'n party trick. Ek weet jy het 'n party trick. Ek hou daarvan om te draf. Ek kan nogal baie ver gaan draf. Het jy al 'n maraton gedoen? Nee, dit was nog nooit my mikpunt om 'n maraton te doen. Jesus, dit Maar grind kom jou ons gaan lyf. doen volgende jaar saam met Two Oceans. Okay. Ja, dis net 'n 21, Dit is nie so baie nie. Ek het dit al gedoen. Maar dan het jy maar nou nie Dan officially. het ek het nie offisieel nie. Soos Maar uit ek het 'n soos een keer geleentheid. 'n week het ek at least ek draf nie meer so gereeld nou soos wat ek suppose is om te nie, as gevolg van 'n besering. Maar een keer 'n week at least het ek 21 km van ons huis af na Pretoria Hospitaal toe gedraf. Genugtig. Dan kom haal my man my en dan eet ons lekker by Maxie's, want ek sal nie terugmaak Nee, mens kan nie terug ook hardloop nie. Sê vir my, is dit dan hoe jy dan ontspan? Net bietjie jou eie tyd. Ontspan is dit en ook ek hou vir die banke en die huise show. Ek droom vir daai groot oomblik wanneer iemand my gaan nooi vir 'n fees of vir die Gumas. Is jy reg vir die gunsteling segment? Ja, Okay, gunsteling kos. Sushi. Yes, gunsteling drankie. Ek drink nie. Dis hy. Gunsteling vakansieplek. Mauritius. Ooh, gunsteling film. Dirty Dancing. Dirty Dancing, dis 'n classic daai. Dit is Baby, rarig. love it. TV-program, kyk jy baie TV? Wat is jou gunsteling Nee, een? ek doen nie regtig nie, want ek draf. Maar ek En moet ek sê het lekker kinders. TV. Dit is die regte antwoord, of een of ander kinderprogram. Ja. Nee, maar hulle is darem al ouer. Ja. Gunsteling akteur of aktrise. Dit was Patrick Swayze geweest. En dan gunsteling Afrikaanse kunstenaar. Almal, die hele Afrikaanse musiekbedryf. Daar was so baie. Laurika. Nee, wag nou. Nee, daar's nie een, ek kan nie een uitsondering nie. Ek het nie 'n gunsteling nie. Ek hou net van Afrikaanse musiek oor die algemeen. Luister jy net na dit in jou kar? Waarna luister jy in jou kar? Ja, nee, dan luister ek maar radio. Ja. Radiomens. Ja. Ek is ook nog nooit Weet jy, ek moet nou eerlik wees. Ek luister meestal so boom, bump, daai tipe goeters, maar as jy nou my musiek luister, het ek 'n bietjie van daai goeters geïncorporate. So ek hou van dansmusiek. Ek het gedans ook so 5 jaar terug. Toe het ek dans gedoen, soos die medals, brons tot by gold medal gedoen. So ek hou van dansmusiek so, oor die algemeen. Nicholas Louw. Nicholas Louw. Ja. Nice. Lekker vermaak. Welkom terug, jy's ingeskakel op Kyk Net Musiek kanaal 146 en jy kyk Lekker Vermaak saam met my Janina en my gas hierdie week is Jacqueline. Sê vir my, saam met wie wil jy nog eendag saamwerk in die bedryf? Steve Hofmeyr. Is dit? Ek het Ek dink juist een julle liedjie. kan so 'n lekker danstrek doen. Ja, oh, ek weet nie of hy sal nie. Hy sal, man, hy is op vir enigiets. Ek het die laaste liedjie op my album is so lekker duet wat my producer saam met my sing. Maar ek het nou al 'n paar mense genader, maar ek weet seker oor ek nou nog nie die bekendheid verwerf het nie. Dit kom. Sê vir my, Ja. vir iemand wat dansmusiek maak, like toe jy jonger was, was jy ooit deel van die club scene? Wat ek gaan, ja, nee, Hè? ek Jy gaan het sofa? clubbing gedoen, ek het verseker. Ja, saam met jou vriendinne? My fair share. Meestal saam met my man. Ek het my man ontmoet toe ek baie jonk was. O, so julle is al twee 14. party animals. Ja, nee, maar nie meer nie. Ons is nou rustig. Ons is nou ouers, ons het nou kinders. Ek maak hierdie musiek. Ag, fantasties. Sê vir my, wanneer sien ons 'n nuwe album? Ek moet eers hierdie een promote en kyk hoe hy gaan doen voordat ek iets nuuts gaan aanpak. En Hy is waar nog kan ons hom baie- kry? Is hy in CD-winkels? Kan ons hom bestel op jou Facebookblad? Hy is al in die musiekwinkels en ja, Facebook, hy's op iTunes. Ja. Mal daaroor, mal daaroor. So gaan kry haar album op iTunes, gaan kry hom in die musiekwinkels, dis die moeite werd. As jy ook 'n party animal, gewese party animal, huidige party animal, toekomstige party animal is, gaan kry vir jou daai album. Jacqueline, voordat ek jou laat gaan. Vinnige vrae, is jy reg? Ja. Cool. Jazzmusiek, rockmusiek of dansmusiek? Dans. See of Bosveld? C. Honde of katte? Geen. Rugby of cricket? Rugby. Winter of somer? Winter. Hoorie, ek wil vir jou baie baie dankie sê dat jy saam met my kom kuier. Het sterkte met jou album. Ek dankie, hierdie is my kopie. Jy kan hom nie kry nie. Jy kan hom op die digitale platforms kry of in musiekwinkels. En dan sê vir my, as iemand dalk met jou wil kontak maak op sosiale media, waartoe gaan hulle? Ja, Facebook, Twitter. Waarvoor soek hulle? Jacqueline. Okay. Jacqueline, Jacqueline. Baie baie dankie vir die kuier. Sterkte vir die res van die jaar. Baie dankie. Sterkte met julle oorseese trip en baie dankie dat jy saam met my kom kuier. Baie dankie, dit was baie lekker geweest. En vir jou by die huis, baie dankie dat jy ingeskakel het. Volgende week is ek terug. Geniet die res van die naweek. Van my, Janina. Totsiens.